Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. En ja, ek smaal so breed, want ek is in Suid-Afrika en ek's opgewonde oor ons dienste saam en wat die Here gaan doen in ons lewens. Ek's opgewonde oor Lewensentrum, die herbou van die altaar, die ontmoetingsplek waar die Here ons gaan ontmoet en met vuur gaan antwoord en gaan seën en gaan voorspoed bring. Maar die kern van die altaar is Jesus, mense. Dit gaan net oor Jesus. Hebreërs 10 vers 5. Kom ons lees verder. Hy sê: "Daarom het Christus, toe hy hierdie wêreld ingekom het, verklaar: Diere en graanoffers is nie wat u wou hê nie, maar die liggaam wat u vir my voorberei het. U was nie tevrede met brandoffers of sondeoffers nie. Toe het ek gesê: Kyk, ek het gekom, o God, om u wil uit te voer. So staan dit van my in die skrif geskryf." Dis wat Jesus gesê het. Dis profeties woorde wat hy Jesus gesê het. God is klaar met brandoffers en graanoffers en sondeoffers. Hy soek 'n liggaam op die offer. En dan kry hy die liggaam Jesus. Vrywillig gee hy sy lewe, sterf vir jou en my sonde, en hy is die ultimate offer, die vlekkelose lam, die volmaakte wat vir jou en my sonde op die altaar sterf. So gister daarmee begin, elke keer as jy 'n altaar herbou, daaroor praat, daaroor bid, elke keer wat jy stil word by die altaar in 'n kerk voor, by 'n kerk op kniel en bid, by jou huis, jou privaat altare, elke keer wat jy met 'n altaar te doen kry, kry jy te doen met die ultimate sacrifice, Jesus Christus. Mens, jy kan nie oor altare praat en nie oor Jesus praat nie. Jy kan nie jou altaar herbou en nie terugdraai na Jesus toe nie. Die altare gaan nie net oor wat ek en jy daar neer lê nie. Dit kom, ek gaan jou dit verduidelik. Maar die altare gaan oor wie jy daar ontmoet. Jy ontmoet die gekruisigde Jesus daar. En dis my droom dat hierdie maand wat ons oor herbou die altare praat, soveel mense weer Jesus ontmoet by die altaar en terugdraai na Jesus toe. Gees, siel en liggaam, met alles binne in hulle, hom sal lief hê met hulle hele hart, siel, verstand en krag. Terugdraai na Jesus toe en hy sal ons seën en hy sal openbaar en hy sal gee en hy sal beloftes en al hierdie mooi goed doen. Maar ek draai terug na Jesus toe en ontmoet hom by die altaar. Wil jy dit nou doen? Dis die motief van herbou die altaar. Het gaan alles net oor Jesus. So kom ons draai terug na Jesus toe. Bid saam met my. Hemelse Vader, dankie vir die beginsel van altare herbou. In die Nuwe Testament is dit draai terug kruis toe, draai terug na Jesus toe, ontmoet die opgestaande Jesus. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir elke persoon wat nou terugdraai in sy hart en denke, gees, siel en liggaam en sê: Ek draai terug. 2026 gaan 'n jaar saam met Jesus wees. 2026 gaan 'n jaar van herlewing en openbarings en sukses wees saam met Jesus. Ek gaan niks doen sonder Jesus nie. Ek draai terug na Jesus toe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goeie mense, ek hoop ek sien jou môre by ons eredienste. As jy nie daar kan wees nie, dit sal stream, dit sal online wees. Geniet dit saam met ons. Die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.